Hallo julle en welkom in nog 'n episode van Sitkamer Sessies. Ek is Lukas Potgieter, jou aanbieder vir hierdie program. Hierdie week skuif ons weg van die musiek af, maar ons skuif na die films toe. Dis reg, ja, my volgende gas is 'n bekende aktrise. Jy sal haar beter ken as Alice in Binnelanders of as Roxy Rose in Hoender Meneer Hoeskoene. Sy het ook rolle vertolk in films soos Bobo for My Darling, Shucks Your Country Needs You en Vir Altyd. Het is recht, ja, hierdie week gesels ek met die talent van de actrice, Larry Burke. Het is nachtskofte. Gerechtigheid in die hamburger nie! Om sy ma aan te val is nie gerechtigheid nie, dit is wraak. As jy een geintje vir my omgeef, sal jy ook wraak wil neem! Sien die police. F*** jou! Roxy Roos is besig, was gespoot of was hy kaal? Ek sal so maak. Kuier nou iemand by jou vanaand? Nee, hoekom? Want daar was nou net iemand by jou deur. By my deur? Vandag keier ons saam die lieflike, talentvolle en bekende aktrise Larry Burke. Larry Burke. Hallo julle. Hoe gaan dit met jou? Ja. Het gaan goed, dankie. Lekker. Dis nou nie so koud vandag in Pretoria nie, so dis lekker. Alhoewel ek baie lief is vir die winter. Dis hier vir my gunsteling seisoen. Weird, ek weet maar dit is. Nou, ja. Hoe dit werk by die sitkamer sessies is, ons het uitgaan, die mense vraag gevra oor wat hulle graag by jou wil weet, en die doel van die sitkamer sessies is nie net om jou as actrice te leer ken nie, maar ook jou as persoon, en om die mense meer te vertel van wat jy alles doen. Okay, nee, dis reg, laat loop. So eerstens, hoe het jy in die filmbedryf gekom? Is omtrent die story, maar ek wil nog altyd in die filmbedryf gewees het. Ek het op die PUC communicatie studeer, en ek het my honeurs in video en filmproduksie gedoen. En toe daarna toe te gaan doseer by AFTA. En ek het toe, ja, vandaar toe ek is nog altyd baie vir die akademisie. En toe na, en dan gedurende na AFTA, toe ek myself stadig maar seker in die industrie en begin werk, ek het ongelooflike geleenthede gekry, maar ek het agter die skerms begin. My eerste job was op die stel van Igoli. Ek het op Igoli gewerk. Ek het die belichting daar gedoen en ek was nie betaal nie, was okay. En toe vanavond het ek ongelooflike projekte aan deelgeneem en ek het vir die eerste keer as 'n professionele filmaktrise, of kom ons noem aktrise, op een stel gestap op my 27ste verjaarsdag. So dit is nogal, ja, dit was baie cool geweest. En toe vandaar, toe het ek ongelooflike films en goed gedoen, televisieproducties. So, en nog steeds achter die skerms aan die werk. Ja, maar dit is basis dit in die netedop. Maar ek was baie gelukkig geweest, want ongelooflike mense in my leven gehad, en in die industrie oor my pad gekom, wat, ja, vir my geleenthede gegee het. Hulle het in my geglo, en dit is baie belangrik, en alles wat ek het vandag in my loopbaan, ja, I owe it to them, definitief, I owe it to them, en ek is baie dankbaar vir hulle, nou nog, en ek sal vir die rest van my leven wees. So, I've been very lucky, definitief, I've been very lucky, en my baard gewerk, maar, ja, dit is, it's been quite the ride. Ek kan se denk, ja. Wat beteken het vir jou om 'n aktrise te wees? I mean, this is amazing. Ek dink,
Ik denk, iemand zal dit werkelijk kan verstaan als je dit zelf kan doen. Dit is zeker een van die... Dit is ontzettend moeilijk. Dit is niet een makkelijke loopbaan, nie. Die craft zelf is niet makkelijk, nie. Ik denk, baie mense het van perceptie oor wat acting is. Ik denk, baie mense denk, jy leer woorde en jy stap op een stel en jy sê dit en dis dit. Maar dit is glad nie dit nie. Dit is baie meer gecompliceerd, is baie meer complex. Vooral als je dit recht doet. dit is basis dit. En dus mensen hebben een wanperceptie over dit. En het is baie frustrerend, want in Zuid-Afrika ongelukkig is werk nie volop nie, bla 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 bla. En dit is vrees aan jou, want ek het al baie keer voordat ek op stel gestap het, het ek in my kar gesit. En ek was so bang om met my kar uit te klim en op haar stel te stap. En te gaan speel. Maar die oomblik wat jy op pastel stap, dan weet jy hoekom jy dit doen. Jy weet hoekom jy elke keer terugkom. Jy weet hoekom jy al hierdie frustraties, hierdie vrees, hierdie onsekerhede, alles opvreet. Want daai absolute satisfaksie, daai ongelooflike ondervinding en ervaring en net alles, dit is hierdie surreal... Ja, het is niet amazing. Als je op haar stel stap en je begint speel en je speelt zo met jouw mede-acteurs, is ongelooflijk. En die stel en die crew is daar en jij vertel je die story en jij het in je karakter ingeklim. Het is iets anders. Het is niet, ik weet niet hoe het te beschrijven. Nie. En dit is wat het maar voor mij betekent. Want in die oomblik is het niet, alles maakt niet zin. Het maakt niet zin. En ek denk baie keer in die lewe is dit so, is goed so eenvoudig, soos dit maak net sin. So, vir my maak het net sin om het te doen vir myself, en dit is, ja, ek wil, het is baie goed wat ek wil doen, maar daar is baie min goed wat my so laat voel, soos acting. No. Hoe ervaar jy die pandemie? En wat maak jy alles met jou tyd? Wat het jy gedoen met jou tyd? Wel, was allemaal weer dat die pandemie was vir al die kunstebedrijf baie hard geslaan. En ek denk in 'n baie onregverdige manier ook geslaan. Baie van die regulasies wat toegepas is op die vermaaklikheidsindustrie, was nie noodwendig geregverdig nie, en dit was ook nie geondersteun nie. So ons het baie swaar gekry, en daar was ek seker in 'n manier een bietjie gelukkig, waar ek met die werk wat ek verloor het, as gevolg van die pandemie, was agter die skerms werk. So baie van dit kon ons in 'n mate een bietjie meer aangegaan het, en dit het ook vinnig toe, ons het al gedurende die lockdown, dit was level 3, het ons al weer begin skiet, so, want ons moes, jy moet skiet, jy kan nie nou jou TV, jy kan nie die kanale nou net afsit nie, want ons nie content nie, jy moet aan nou skiet. So ons het gelukkig kon ons daarmee aangaan, maar gedurende level 5, die alombekende level 5, was ek by my ouers gewees op die plaas. Ek het myself besig gehou daar, met die hoenders, met al die goed. So ek was baie besig gewees, en ek het nuwe goed geleer, ek het leer bordier, ek het absoluut verlief geraak op bordierwerk. So ek het dit begin doen, ek het, gelees, ek het goedjies by uitgekom wat ek nie by kon uitkom nie. So dit was, vir my in die manier was dit lekker gewees. Maar loopbaan gewys en vir die industrie, it wasn't good. So ek het regtig, ek het ongelukkige stories gehoor van ouens wat, weet jy, die absolute ongelooflike, byvoorbeeld grimeerkunstenaars. En ouens wat in theater, het ongelooflike baarse stories gehoor oor hoe die pandemie hulle geaffekteer het en hulle geslaan het. So dit was minder lekker gewees. Maar ons het probeer help wat ons kan,
Maar gelukkig kon ons toen weer aangaan. En dit is die ongelooflike ding van die vermaaklikheidsindustrie is, we are creators. Ja. Selfs in moeilike tye kon ons geskep het en ons kon create het en een manier gevind het om aan te gaan. Ja. So, ja. Maar it wasn't good. Wat het Larry en die kaptein van Suid-Afrikaanse sokker, Janine van Wyk, in gemeen? So Janine en ek, ons het so om eerste span hockey gespeel op school. Ons was al twee in Hoërskool Alberton gewees. Ma, Tannie Gwen is dierbaar. Ek en sy het ons ook contact via Facebook enzovoorts. Maar ek onthou vir Janine baie goed. En Janine het toe al op school het sy al begin sokker speel. En sy is, ja, sy is awesome. Ek hou al fijn dop nog op sociale media en so. Maar ek en, ja, ons het baie lekker stories gehad. En vooral op die hockeyveld, ons twee was baie, baie, ek weet nie, met agressief, seker maar. So ons maar, een hockeyveld bring ons maar iets anders in jou uit. Ja. So ek en Janine het baie vinnig hockey gespeel. Ons het baie lekker hockey gespeel. En sy was een baie goeie hockeyspeler. Sy was baie goeie. As ek graag onthou, sy het vleel gespeel. En baie keer het sy link gespeel. Sy het altijd aan die kant gespeel. Maar dan kom aan Janine so in. En toe op school het sy al begin sokker speel. Sy club sokker gespeel. En ja, nou is sy by Banyana. Sy is amazing en sy speel ook internationaal. En ek is verschrikkelijk trots op haar. Ek denk, ja, dit is wat sy nog altijd wou doen. So, en ek doen sy dit. So, ek is baie trots op Janine. Legend. Vertel ons van jou rol as Alice in Binnenlanders. Alice. So, Alice, oh, ek het natuurlijk, dit was my, ek het gelaaf om Alice te speel. En ek denk dit is elke actrice of acteurse droom om so'n type karakter te kan speel, want op einde van die dag dis ek om ons te doen, is om net een oomblik van iemand anders te kan beleef. Dit is lekker. Dit is lekker. So alles was een baie interessante karakter, baie uitputtend, want sy was emotioneel veel eisend. Maar ek het baie geniet en ek het, ja, ek in een manier, en dit is een van die reels van acting, is jy moet nooit die karakter wat jy speel, moet jy van hou. So, het was moeilik geweest om iets van alles te kry waarvan ek hou. En in een manier toe ek hoor, jy weet, want jy begin nou te ontdek en jy delf in. So, dit was baie van die karakter wat ek verstaan het. Maar dit was baie lekker om wat te speel. Die grimering was, ja, ons het elke oggend een uur lang gesit om die special effects make-up te doen. Angie, wel onlangs nou, toe ek daar was, was Angie en ja, Zetty was die vorige keer. Geniaal, briljant in wat hulle doen. En Raquel wat jy op my haare gedoen het, is amazing, maar dit is een ongelooflike span by Binnenlanders, hulle is amazing, en ek ken hulle ook nou al baie lang. So, maar alles was alles. So was baie populair nie. Ek het ook vir ek in die Vrystaat geblei, Kroonstad. My man is van Kroonstad, tal ken jy hom, Louis Koster. Lui nie een klokkie nie. Het sy veel gesê, sy was saam met Louis op school. Toe ek uitvind sy is van Kroonstad, het ek al gevra, maar sy kon hom nie onthou nie. Dis weird. Om sy van my gesê, sy onthou hom baie goed. Ek het 'n tannie gehad wat my geklap het, so dit het gebeur. maar, ja, surreal. Maar, ja, alles is cool. Ek weet nie of sy gaan terugkom, nie baie mense vroeg van sy gaan terugkom, ek weet nie. Ek weet nie of alles gaan terugkom nie. Maar is ook okay. Dit was lekker toe ek al kon speel. Ek dink mense het die wanpersepsie oor jy as akteur of actrice en die rol wat jy speel. So baie mense kyk na jou en sê, o, jy is alles. Nee, ek like jou. Maar dis eintlik net jy wat die karakter vertolk.
Ja, nee, absoluut. Het is baie van my vriende, soos Zak Hendricks en die ouwens, hulle het al verskriklike karakters gespeel. En everybody's. En die publiek, het hulle baie, het het nie goed hanteer nie. Ja. So, dan sal hulle bijvoorbeeld sit in 'n milkshake drink en dan by Wimpy of wherever, en dan kom een tannie en gooi die milkshake oor hulle uit. Maar dit is amazing. Ik denk dat op die einde van die dag is dit so'n goeie compliment teenoor die acteur, want het wijs, jy doen nie traag. Ja. En dit is vir my so'n mooi ding eintlik van die, ja, welkom is met man die Afrikaners, as mens vooral verwijs na iets soos binnenlanders, of die wat ons werk kyk, die wat Afrikaanse werk ondersteun in Suid-Afrika. Dit is vir my so'n mooi ding, want hulle is baie loyaal. Hulle is verskriklik loyaal, en hulle leef hulle selfs in ons werk. En ons sal nie, jy weet, die industrie sal glad nie kan voort bestaan, as dit nie vir dit is nie, as dit nie vir daai ondersteuning is nie. So, ons het dit absoluut nodig. En mense is baie dankbaar vir dit. So, ek sal eerder geklap word hier het tannie, as wat ek glad nie gekyk word. Ja. So, mense is baie dankbaar vir dit. Ja, baie verskriklik dankbaar. Jy het ook in die 2017 trending film Hoender met die rooi skoene gespeel as Roxy Roos. Nou, volgens statistieke trend hierdie film tot vandag toe nog. So, vertel ons bietjie meer van jou ervaring met Hoender met die rooi skoene en Roxy en... Ja, ach, Hoender was amazing geweest. Ek het, wel, eerstens is Koos Roots. Ek het so met oom Koos gewerk in Pankies van Kulstories en Pop of My Darling. Toe bellen my en toe sê vir my, ja, ek doen nou hierdie filmpie. Hy noem my filmpie. In Klaarstroom. Het is Klaarstroom, as ek reg onthou. Excuse, ek was onlangs reg oor Suid-Afrika, so ek raakte mekaar. Maar ja, hier Klaarstroom, en het was, hy is letterlijk in die Karoo, hy is in die voet van Maringspoort, amazing nabij uitsoering, en piepklein dorpie, tiny, is een straat, en die kerk en die polisiestasie is langs mekaar, en ons het die stel het hulle gebouw in die kerksaal, en het is ongelooflik gewees om vir daai periode, ons is 2 weke daar, om vir daai periode daar te wees in die klein dorpie, en het is in die winter gewees, en elke aand het ons uitgestap, en jy kyk op na die sterre hemel, en jy is met die ongelooflike acteurs, en hulle allemaal het vriende geword, en jy weet, en hulle, baie van hulle was al vriendes, soos ek en Dion Lotz het al baie saam gewerk, maar dan kom jy daar en is al nog, jy weet, jy maak jy die levenslange familie, vooral as jy so by mekaar werk, en jy werk saam met Koos Roots, en jy werk saam met, jy weet, ongelooflike mense, dit was, was een amazing ondervinding geweest van my leven, en ek is baie dankbaar vir dit, wanneer met die rooi skoene, ja, vir my baie beteken, en jy weet, dit is baie keer is dit alles wat daarmee saam gaan. Dit is nie oefendig net die feit dat ek in die film kon speel nie, maar dit is, ek kon saam met hierdie mense werk in Klaarstroom, en ja, dit, Hoender was awesome. En ek en Liz is nou nog ongelooflike goeie vriendinne, en Dion en Jacques en Dion en ja, en Lau en allemaal, dit was, en Tannie Lida, en, het was amazing, jy kan nie, ja, ek bedoel, dit is, en baie keer vooral, en kyk ek nou iets soos Hoender, nee, ek is om met die veteran acteurs gewerk, en die ongelooflike plek, ons het een beautiful film geskiet, om Koos het dit so, want hy is baie liever die Renaissance-brode, en Renaissance-skilderije en barok-skilderije en die hele stel se gevoel is rondom dit gebouw, jy weet, die donker skakerings, ja, en die belichting en hoe hulle alles gedoen het. En selfs die crew, en ons is Toby wat dit geskiet het, en ek dacht, daar is legend. En
ek kyk baie keer en dan kyk ek na o, en Dore Potgieter ook en dan kyk jy na jy kyk na hierdie geleenthede wat ek al my loopbaan gekry het en dink ek gee serieus wat mense van droom. Jy weet ons akteurs en aktrises daar buite wat bijvoorbeeld na Klaas Swart en wat hulle nou you'll get there. You'll get there. Nie net nie opgee nie, maar ja, en dan kyk ek na dit, het ek kies, ek is nou in die omstandighede, in die omgeving waarvan mense droom. En dit is amazing. En dan verstaan ek hoekom mense daarvan droom. Want dit is regtig, jy kan nie dit, dit is net, once in a lifetime. Is reg, is a once in a lifetime stuff. En ek is daar, en dit is amazing. Dit is hoekom my mense moet doen. Ek dwaal nou van die punt af, maar dit is hoekom my mens het moet doen, dit is hoekom jy in die industrie moet gaan, vir dit, nie vir die Instagram followers nie, en nie vir die room nie, en nie vir die geld nie, want nou is die geld nie, jy moet dit doen vir dit, jy moet dit doen vir die absolute vervullendheid, wat het is om so met Liz Meiring en Lida Botha een film te kan maak, want in Koos Roetse film te kan maak. En so met alle ander mense. Dit is waar dit gaan. Jy moet dit doen vir dit. Want dan doen jy dit vir die regte redes. Ja. So, dit is anders. Jy is nie net actrice nie, maar ook een besigheidsvrou met twee besighede, Wood Lady en The L House. Vertel ons meer daar. So, Wood Lady het ek al, ek is baie lief vir besigheid, en ek het al baie besighede gehad, van hulle successful, van hulle nie. That's part of life, it's part of business. Net soos wat jy successfule besigheid nodig het, het jy ook een mislukking nodig. You need it. Yeah. Dit is belangrik, en dit is belangrik om te embrace. Maar Wood Lady het ek begin op my eerste jaar op universiteit. Ons maak houtprodukte van nou in die hout. My pa het een palet vervoermaatskappy, Rand Square, en daar is baie scrap hout, weens dit. En toe ek het so my pa ontwikkel, ons het houtprodukte begin skep, ek het baie van het begin werp, baie van die houtprodukte het ek begin werp, bekans geneem, ja, en Wood Lady het net gegroeid. Wood Lady is basis net ek. Is raar is net ek. My pa is my verskaffer, so is my familiebesigheid, as jy ook daarna kyk. My pa is my verskaffer met die skrynwerkers, en ja, het was het awesome skrynwerkers wat ons werk, wat amazing producte maak, hoe kwaliteit producte maak, en elke product, letterlijk elke liewe een is uniek. So, Wood Lady bestaan al, ek weet hoeveel jaar het is, dit is so baie, 16 jaar, weet ek sê 35, so is 16 jaar, en ek het oor die afgelopen 16 jaar dit klein gehou, want dit pas my, kept it small, en is my lekker, is my babaikie, is Jenny my babaikie, en ek love it, en alles is, maar fotografie primair, fotografie, videografie, maar ek is ook weet, in die industrie, so dit is maar so'n combinatie van alles, maar ek is baie lief vir fotografie. Dit is definitief iets wat ek baie meer professioneel en ernstig wil doen, maar dit is maar een kwestie van tyd. So it evolves, ek neem al foto's van universiteit af, so, is iets waarvan ik nog altijd baie liefde en waardering gehad het. So, selfs met dit het ek al baie cool projekte gedoen. So, love it. Wat is vir jou die lekkerste en slegste gedeelte van opstel wees? ek denk ek het nou, ek weet, mens, die lekkerste is maar obviously you get to do what you love. Dis die lekker deel, is maar die acting, en al die, wanneer ek direct ook, is die directing, is lekker om create, is lekker om een story te vertel, is lekker om so van die mense te werk, is lekker om dit net te kan doen. Die slegste gedeelte is, maar dat is my baie spanning wat so met het gaan. Jy plaas baie druk op jyself,
Want jy wil, obviously, een goeie kwaliteit skep, en dan, wanneer jy op stel is, het jy letterlijk net die kans om dit te doen. Ja. So, it's high pressure. Maar jy leer ook hoe om dit te hanteer, en hoe om met dit te werk, tot jou voordeel te gebruik. En, ja, dat is my slechte deel ook. Het is baie spanning. Het is baie spanningsvol. Ek floreer op cortisol. Dit is letterlijk my... Ja, so dit is... Ja, maar dit is lekker. Dit is maar dit stelwerk is amazing. Ja. Kom ons by die persoonlijke vraag om nou vir jou as persoon te leer ken. Waar is dit? Waar? Okay. Larry Berg by die huis. By die huis? Hoe moet ek vir jou sê, hoe is ek by die huis? Ja. Ek weet nie. Ek is baie rustig. Soms is baie rustig. Dit hang af. Ek hou van oefen, so ek oefen gereeld, ek oefen by die huis, ek hou nie van die gym nie. Ek oefen by die huis, ek gym op YouTube. So YouTube is my gym. Ek het die hele tijd, ek sê altijd ietsies bezig met ietsies. So ietsiekies. Ek kan vir ure op my bed lê en absoluut niks doen nie. So ek beskik volkome oor die vermoë om dit te doen. Maar ek is baie lief vir film, om films te kyk. Is baie lief vir lees. Ek hou baie van lees, maar ek hou van feite, so ek lees baie geskiedenis, ek is mal oor geskiedenis, mythologie, sulke tipe goed, en ek, en dan sal ek baie keer, as ek by my male is, sal ek daar bezig wees, in natuur, kou my van natuur dinge buiten, so dang af, is my dag tot dag, is anders, en ek keer ook, dit is my prioriteit om by my mense uit te kom, want die mens moet, jy moet by jou mense uitkom. Ja. Dit is een groot aspect van jou leven en een groot aspect van wie jy is. So you have to invest in that. En in een oogwink kan alles verander. Ja. So mens moet in dit belê. En ja, ek is super chilled. Maar ek is maar plain Jane. Ek het nie... Het is maar super plain Jane, het is my eie missions, my eie goeies, dit. Ek sal een dingetje begin, dan leer hy nou weer vir jare daar, en op het al het hele kom weer op. Maar joh, ek is my meeste van die tyd bezig om te werk, dit is maar it's my thing. ek hou van werk, en my kiekies om te werk, ja. Watter skills het jy van jouself geleer in lockdown? Ek weet nie. Nie vreselike heavy skills nie, maar soos ek genoem het, ek het geleer om te bordeer. En dit is ook een cool ding, ek het besef dat net weer eens is amazing om te create. En dat ek die skill het om te kan create, om letterlijk creatief na iets te kyk. Ek en ek gedurende lockdown het ek en my vorige Karel het ons jy weet shortfilms geskiet, want ons was by mekaar gewees en ons het shortfilms geskiet en het was amazing gewees om jy weet in daai kreatiewe proses te kon doen, te kon deelneem en dit te kon doen en idees wat jy het te kan execute. So dit was lekker, het was net lekker om weer eens dit van myself te kon sien en te kon leer en net te besef hoe lief ek vir dit is en hoe nodig ek het om dit te kan doen. Maar ons was daar, ons was op die plaas gewees en dit was rustig gewees, maar ek dink ook hoe om die vermoë hoe ek van een baie van gemors, daar is baie ander woorde wat ek baie wil gebruik om dit te beskryf, maar om van die situasie wat taf is, waarin jy is, to make something of it en om het te fix, want ek is een fixer, so ek fix goed, emotioneel fysisch, wat ook al, ek fix stuff, om te kon fix, my omstandighede te kon fix, so dit was nogal, ja, dit is lekker om sulke goed van jou te ontdek en
Ja, en te kan leer. Ja, en net te herontdek. Dit is ook belangrijk om jezelf die gap te kan gee om net goed te kan herontdek. Wat is die beste movie en series wat jy in lockdown gekyk het? Ek het in lockdown, moet ek onthou wat in lockdown was, daai ding op Netflix. Oor die Money Heist? Is het Money Heist? Money Heist, ja. Ja. Ek het gekyk, dit was baie goed. Absoluut fenomenaal. En ek denk het Emily in Paris ook gekyk. Maar Money Heist was absoluut genoeg geweest. Films kan ek nie onthou nie. Dis vir my die vreemdste ding is, mense my vrou oor films, is dit vir my 'n blur, want ek kyk so baie. En dis amper asof ek net so, ek kry so 'n brain freeze. Maar ek het, ja, dis obviously 'n ding wat ek baie gedoen het gedurende lockdown. En soos ek genoem het, Luan was saam met my, so ons het dit saam gedoen. Maar kan nie spesifiek iets onthou. Ek dink Money Heist het my uitgesond en ek dink dit was gedurende lockdown. Kyk, duidelike ding wat ons hier identifiseer is my langtermyn geheue is nie meer wat hy was nie. Maar ja, dit is ja, Money Heist. Maar ek is nie baie groot op series kyk nie. Ek het byvoorbeeld glad nie Game of Thrones gekyk en sulke goed nie. Ek is nie baie groot op series nie. Ek dink ek is nie geduldig genoeg vir series nie. Ek het wel Desember vakansie het ek Modern Family gekyk van die eerste episode tot die laaste ene. Dit was my Desember vakansie, was Modern Family. Love Modern Family. En dis baie episodes, maar ek het hom gelê en ek het gekyk. Maar ja, en baie films gekyk. Dit was my basis dit. Ek dink ons almal het maar Netflix geruid gedurende lockdown. Ja. En dan 'n vraag wat ons almal wil weet, graag van 'n akteur of aktrise. Kyk jy jou eie movies of seepies waarin jy speel en gee jy vir jouself kritiek daaroor? Kyk, dit is nie iets wat kyk, ja, ek dink dit is belangrik. Dit is iemand wat jy weet is 'n ingenieur wat 'n kar gebou het, moet homself ry. Verstaan jy? Op 'n stadium as jy die kar klaar ontwerp het en het hom klaar gebou, moet jy in die kar klim en hom ry om daarom net te weet dat die produk wat hy gemaak het goed is, reg is of soos wat ek wil hê dit moet wees. Ja. Dieselfde is maar met akteurs. Ek dink baie mense guys, it's a job, you know? It's a job. I'm doing my job. You're sure ek die wêreld het dit nou al vreeslik opgeblaas en dit baie romanties en idealisties laat lyk, maar op die einde van die dag it's a job. So dit is vir my nodig en ek, jy weet, ek is iets wat die ou wat die karre bou, hy het sy masjinerie en hy het sy fabriekie en alles, maar ek is alles in een, it's me. Yeah. So dit is letterlik net, so die oomblik wat Lurie Burke in 'n film is dit, ek moet dit kyk, want ek moet sien, okay, daar het ek iets gedoen wat ek nie van hou nie. Dit is al hoe ek leer. Ja. Yeah. Is al hoe ek kan leer. Ek weet, want dit is onmoontlik om as 'n akteur of 'n actrice 'n punt in jou loopbaan te bereik en te sê dat ek kan nie verder ontwikkel nie, ek kan nie beter nie. Vir enige mens in die industrie. Enige mens, nie net in die industrie nie, in die wêreld. Jy kan nie stagneer nie. As jy dit doen, dan moet jy opbou. Ja. Dan moet jy opbou. Die oomblik wat jy as akteur of actrice stagneer in jou craft, moet jy opbou. Want dan doen jy dit nie meer vir die craft nie. So ek moet dit kyk. Dit is nie noodwendig lekker nie. Dit is nie noodwendig die, jy weet, iets waarna ek uitsien nie. Dit is nie noodwendig vir my kers wees nie. Ek het al baie van my werk sit en kyk en dan cringe ek. Soos ek kan nie my stem hanteer nie. Dit is vir my verskriklik moeilik om na my stem te luister. Ek kan nie, ek het al films en dan hoor ek my stem.
Nou hoor ek hom kom en as ek so, oh, wie is dit nou? Jy weet, hashtag liefde, jy weet nog kak, maar jy, maar jy moet dit kyk. Dit is belangrik. En waar acteurs vind dit moeilik? Internationaal sê baie acteurs, jy weet, iemand soos Joaquin Phoenix en Johnny Depp en nou ouens, hulle kyk het glad nie. Maar ek voel, jy moet, at least once in a while, jy moet. Vooral, want ek het alles, bijvoorbeeld, ek het alles 2 keer gespeel. Ek het 2 acts gedoen. En dit was vir my belangrik gewees om vooral die 2de keer te kyk. Want dis nou 3 jaar periode. So as ek het gespeel het, as ek alles gespeel het, precies dieselfde soos wat ek die eerste keer het, dan het ek 'n probleem. Ja. Want dan het ek weer 3 jaar nie ontwikkel nie. So dit was vir my moeilik, dit was vir my baie belangrik gewees om dit te bepaal. Van waar het ek ontwikkel, het ek gegroei? Ja, die karakter is nou nie heeltemal anders te nie. Maar ek weet. So dit was vir my belangrik, dit is belangrik, jy moet dit kyk. Maar nee, jy kyk het nie as... In een baie, wat ek doe nie. Ek kyk het nie in een arrogante self-satisfaksie manier, sit daar met een martini en een sigaret in my home cinema en gaan van een bias en, oh, kyk hoe goed is ek. Nee, ja. Dit is nie waar nie. Dit is my werk. En my werk is my belangrik en ek wil groei en ek wil ontwikkel. En die enigste manier hoe ek het gaan doen, is as ek self kyk en self leer. So jy moet dit doen, it's inevitable. Ja. Is daar enig iemand romanties in jou lewe? Nee, ek het onlangs is my verhouding verbreek na 2.5 jaar. So op hierdie stadium nee. ek is ek nou al 35. Jy weet, dit is nou nie meer. Ja. Ek kom ons gaan drink koffie en leer ken mekaar nie. Nie op die oomblik nie. My werk is op die oomblik in my lewe. So Hoe lyk jou perfekte naweek? Dis 'n interessante ding. Ek het nou regtig met een van my vriende, ek het baie lang vriendskappe, so my vriend na wie ek nou verwijs is Harry, ons is al vir 12 jaar vriende, en ek en Harry het gepraat, toe sê ons, yes, toe ons 10 jaar terug, 12 jaar terug, was ons ideale naweek gewees, jy moes, elke vrijdag en saterdag aand gekuier het, dis dit, jy moet. En dan die saterdagoggend voel jy nie baie lekker nie, en die sondagoggend voel jy nie baie lekker nie, maar dit is jou ideale naweek, en jy moet op avonture gaan, en jy moet goed ontdek, en jy weet, jy moet cool, jy moet foto's neem, en ek dink dis Instagram het al bestaan nie, maar jy moet, verstaan, dit is, ja. Jy moet bezig wees, you have to be out there, you have to live your life, jy weet, YOLO. Maar nou, op 35, lyk het 'n bietjie anders, soos ek sal nie, so een naweek kan oorleef, soos wat ek het 10 jaar terug nie. So it's where you are in your life. Maar op hierdie stadium, jy weet op hierdie stadium, soos wat ek nou hier voel, wat sondagse datum, die 9de juni, my ideale naweek wat nou opkom, is ek wil net by die huis wees. Ek wil by die huis wees, ek wil by my mense wees, ek wil my pyjamas wees, of in gemaklike klere, ek wil 'n lekker lang oefensessie doen, in my kamer, nie eens buiten nie, in my kamer, ek wil eet wat ek wil eet wat ek wil eet, I just want to, ek wil net dit, ek wil by my mense wees, en ek wil rustig wees, ek wil my vrijdag aand in my bed spandeer, nie iewers in 'n klub nie, So dit is maar dit, en as ek na my vriende toe gaan, wil ek braai, ek wil net rustig braai, en ek wil gesels, en ek wil regtig uitvind hoe dit met hulle gaan, en, you know, just do that. Ja. Dit is hoe ek voel oor volgende naweek, en ja, sure, ek gaan weer naweek in my lewe beleef, wat ek gaan, yes, ek wil hierdie naweek gaan kamp, of ek wil hierdie naweek gaan motorfiets ry, of ek wil hierdie naweek dit gaan doen, of ja, ek wil hierdie naweek weer suip, ek weet nie hoe ek gaan oorleef nie, maar hey, ek wil,
weet? Ja. So, ja, maar dit is maar, my naweek. Wie is jou? Plein Jane. Dit is super plein Jane. Nothing exciting here. Wie is jou inspiratie? Jo. Moeilijk. Dit is een baie moeilike een. Want omdat ek so baie goed is doen in my lewe en omdat ek in so baie goed belangstel. Ek dink vir alle verskillende aspekte van my lewe is daar iemand vir elke aspek van my lewe. Ek weet, as 'n aktrise, ek weet, locally kyk ek na mense soos Liz Meiring. Ek weet, Liz. Ja. Liz, ja, sure, sy is een van my baie naby vriendinne en sy is vir my... Het is meer as net een vriendin van my. Ek het gisterand 'n uur lang op die foon met haar gepraat. Maar, jy weet, iemand soos sy wat van haar craft en van haar loopbaan 'n besigheid gemaak het en dit met integriteit doen en wat dit met wysheid doen. Dis baie min mense wat dit reg kry om dit so te kan doen. Dit iemand soos Liz en jy weet, dit was so baie. Jo, so baie. En omdat ek ook 'n regisseur is, omdat ek ook 'n director is, so daar's baie, jy weet, ek kyk nou baie, en dit is 'n ding in Suid-Afrika, dis skaars, female directors, jy weet, ons het baie min regisseurs wat vrouens is. Ja. So ek kyk nou vrouelike regisseurs, kyk, en ek dink, yes, dis amazing, maar, you know, die einde van die dag, die regisseur is 'n regisseur, maak die saak of, jy weet, of dit 'n man of 'n vrou is nie, so ek het baie, jy weet, regisseurs, mans, waarna ek opkyk, wat my inspireer, wat, jy weet net van wat hulle doen, iemand soos, jy weet, ek kyk na 'n vervaardiger, iemand soos Danny Bester, of regisseur soos Quentin Krog, en ek het al sommer Quentin gewerk, en Koos Roots, jy weet, dit is ongelooflike mense, wat al ongelooflike goed in hulle lewe reg gekry het, omdat hulle wil, maar besighede ook, maar dan kyk ek na iemand soos my ma, en dan kyk iemand soos my pa, en dan dink ek net, yes, ek wens ek kan op 68 dit wees, en dit is waarna ek strewe, maar ek kyk ook baie na myself, en ek dink dit is belangrik, ek dink dit is glad nie arrogant of biased om dit te sê nie, maar ek kyk na myself, en ek kyk na die sleg van myself, en ek kyk na die goed van myself, en dit vind dit ook inspirerend, en ek kyk na die vriende in my lewe, net my vriende, maar jy weet soos, my beste vriendin is, sy is 'n ma van 2 kinders en sy swat CA op die oomblik. Dis big. Ja. Nie almal kan dit doen. En dis moeilik. Ja. Maar sy doen dit. Vriende van my wat weet ook in die vermaaklikheidsindustrie is, weet, ek het 'n pel wat die props master is by Getroud met Rugby. Dis amazing. En ek het vriende wat forensiese auditeurs is. Dis amazing. So, en ek het vriende wat weet, iemand soos Edward wat weet soos hy ongelooflike talent, maar wat geleer het oor goeie waarna hy belangstel. En dan baie keer het ek, yes, ek moet meer so wees. So, dis belangrik. Ek dink jy moet... Dit is iets waarvoor jy moet oop wees, want is oral. Dit is nie net in een persoon nie, en ek dink nie jy moet jouself beperk tot net een persoon nie. Jy moet jouself oop maak, want dit is oral, letterlik, in die goed en in die sleg. En maak jouself oop vir dit, want jy is nie perfect nie, jy gaan nooit perfect wees nie. Jy kan nie perfect wees nie, is godsonmoontlik. Maar jy kan wees dit wat... You can live the life you are supposed to live. En jy moet jouself oopmaak vir dit. Jy moet jouself oopmaak to be inspired to get there. So, en dis oral om jou. Die Here sit mense in jou lewe vir 'n rede. So, maak jouself oop vir dit. Maak jouself oop vir dit om te ontdek hoekom. Hoekom is hulle in my lewe? Al is dit net om geliefd te voel en om liefde te kan gee. Ja. Maar in dit leer jy ook. In die eenvoud leer jy meer partytjies as wat jy geleer in die kompleks. So, jy moet, ja, open yourself. Wat is vir jou die beste karakter wat jy al vertolk het? Weet nie. Ek weet nie. Ek dink, elke liewe een. It's amazing. En ons baie van my werk, baie films en goed wat ek in gespeel het, wat nooit eens
that didn't even say that it didn't see the light of day. En in daai was dit ook soos amazing karakters gewees. Jy weet, en ek speel, ek het al, jy weet, nou in films gespeel, studentenfilms. En so, dit is ek, jy weet, dit is films wat op selfone geskiet is. Maar dit was amazing. Ja. Ek denk elke karakter verdien die krediet van, dis die beste karakter wat er ooit gespeel het. Maar ons geen karakter daar buiten, wat so is nie. En ons geen actrice daar buiten wat daai karakter kan vertolk soos wat ek het nie. So, dis ons, die mensdom is net uniek. So, ja, nee, allemaal. Wat mag jy as actrice nie doen nie? Buiten die stel, as jy in jou beroep is, wat mag jy as actrice nie doen? Ek denk daar, jy weet, ek denk baie mense denk is nou daar, goed as jy is, jy weet, seks, drugs en rock and roll en tattoos en nee. Luister, die broosje het wil doen het. Ja. Voor mij is dit immunitaire goed, hè, soos, en dit is goed wat ek vir myself gesê het, ek mag nie onprofessioneel wees nie, nooit nie. Ek mag nooit iemand disrespectvol hanteer nie, nooit nie. Al is ek die, al speel ek die hoofkarakter, die ouwe wat vir my koffie gemaakt het, verdien net soveel krediet soos ek. Dit is dit. Be a good human. Ek mag nooit een akelige mens wees nie. Ek mag nooit myself in 'n posisie plaas waar iemand sê, dit was horrendous om saam met my te werk nie. Al het ek vir myself opgestaan, en kyk, reg is reg en verkeerd is verkeerd. Yeah. En staan op wat verkeerd is. En al hou mense nie daarvan nie, it's fine. Maar, ja, ek dink is my human things. Dit is die fysische goed is nie, it's human things. Jy mag nooit onprofessioneel wees nie, jy mag nooit disrespectvol wees nie. Jy hanteer allemaal met integriteit, jy hanteer elke karakter met integriteit, jy hanteer elke persoon op hy stel met integriteit. Die crew is net so belangrijk soos jy. Inteendeel belangriker. Respecteer hulle werk, weet wat hulle doen. Doen moeite om uit te vind wat doen een grip en een gaffer en een propsmaster en weet wat hulle doen. Ja. From the top to the bottom. Respecteer. Want as jy wil hee, iemand moet jou respecteer, you have to show it. Ja. It's a two-way street. Omdat jy ouwe actrice is wat op stijl sit en make-up en goed is en jy is op die poster. Dit beteken nie, jy hoef gerespekteerd te word nie. Make yourself respectable. So vir my is dit. Dit is daar. Oh. En dan, wat is volgende vir Larry Burke? Ek het nou net, ek is tans bezig om die laaste episode, ek sit in op die laaste, op die edit van die laaste episode van Dankie Lottoland. Ek was die regisseur daarvan, ek was die skrywer van die episodes gewees, ek het ingesit op edit, dit was nou vir, ja, 5 maande, it's been a rollercoaster, het was mal, ek het nie een lewe gehad nie, ek het van my vriende 5 maande laas gesien. So ek dink, volgende vir my is net, ek wil net vir so 2-3 dae net een bietjie lê. En dan is ek weer oorgelaat in die genade. Ek was nog altyd baie gelukkig gewees. Ek het werk het nog altyd gekom. En ek het nog altyd hoe vermoë beskik om werk te kan skep. So, en ek glo na hierdie, glo en hoop dit sal daar ook awesome geleenthede vir my wees. Daar is 'n paar goeders in die pipeline. Maar ek het nog nie 'n kontrak geteken nie. Ek het ook al geleer in die industrie, raak eers opgewonde as jy daai kontrak geteken het en op die vliegtuig sit. Kom eers op die vliegtuig. As op die vliegtuig sit, dan raak jy opgewonde. So dit is maar wat volgende is vir my. So ons, ek gaan kyk, maar ek is nie bekommerd nie. Ek is nie bekommerd nie. Ek dink, glo daar gaan ongelooflike goed gebeur.
En ek hoop so, en ek dink die industrie is ook nou nog besig om 'n bietjie te herstel en te genees na na lockdown. And you know it's going to take a bit of time, maar ek is opgewonde. Ek is opgewonde. Ek was nog altyd as ek kan net as ek sien die goed wat ek al van kon deel wees en die werk wat ek al kon doen, is ek net raak ek net meer en meer opgewonde oor dit wat nog vir my voor lê. Ja. So ja. En dan 'n laaste vraag. Het jy enige raad vir opkomende akteurs en aktrises? Ja, natuurlik. Ek dink raad is altyd daar. I've been doing this for a while. En letterlik elke jaar in die begin van die jaar is ek in trane. Ek doen. Ek is in absolute trane. En ek sien absolute trane. Ek is nou amper barser hier in die deuring. Maar sien trane, want dit is moeilik en ek wil opgee. Ek wil taaf, ek wil, jy weet, dan denk ek net, ek gaan my bakkie pak en ry en ek gaan skool gee, ewers in die Karoo. Ek gaan daar gaan bly en ek gaan by geboer en ek wil nie meer nie en ek kan nie meer nie en ek gee op, dit is verby. Jy gaan so voel. En ek dink dit is belangrik dat die mens ook so voel, want die kere wanneer jy werk, dan onthou jy dit, en dan waardeer jy jou werk net soveel meer. Moet nooit opgee nie. Ek weet, almal sê dit, en dit is so moeilik, is die moeilikste ding ooit. Is die makkelijkste ding om te doen, is om op te gee, maar jy moet dit nie doen nie. If this is what you really want to do, is dit is wat jy regtig wil doen, moet nie opgee nie. En directeer, en moet nie net dit doen nie. Ontwikkel jouself, swat as jy moet swat, ek swat nou weer, swat wat jy moet swat, swat as jy iets wil swat, maak jouself oop vir ander geleenthede ook, moenie net speel nie, Suid-Afrika is te klein, ons industrie is te klein, vir jou om net dit te kan doen, as jy die geleentheid het om net dit te kan doen, great, maar selfs het te gaan ophou, so, kry iets anders, al is dit in die industrie of nie, maar doen dit. En, jy weet, jy is 'n actrice of 'n acteur, moet nie vergeet nie, jy is ook 'n mens. So, also be that. Ja. En, ja, soos ontwikkel jouself. En moet nie jouself afbreek nie. Is baie moeilik, moet nie goed persoonlik vat nie. Moet nie jouself afbreek nie. Ontwikkel en groei en leer. En be your friend. Jy moet be your friend. Always. Jo, dat was een baie inspirerende en motiverende boodskap. Lerie, dit was voor ons baie, baie lekker geweest om vandaag met jou te kan gesels en om jou beter te leer ken. Guys, is een plezier. Enige tijd. Baie, baie dankie daarvoor. En sterkte vir wat jy alles nog moet doen. En nog dankie. Gaan doen. En vir julle, en krachtig, dit wat julle doen is amazing, en moet nie ophou nie, dis baie cool, en dit is, ja, hou net aan. Baie dankie, en dan wil ek net vir die mense sê, sien julle volgende week, selfde tyd, selfde plek, net hierso. Asai.